Hallo julle, my naam is Maritza Strauss. Ek het voorheen al met julle my getuienis gedeel. Daar's net iets wat ek ook met julle wil deel. In die tyd nou voordat ek toe nou bekeer het en die Here my gered het uit 'n verskriklike slegte tyd van my lewe, het daar iets gebeur en ek wil 'n vers aanhaal uit Psalm 86 vers 7. Waar hy sê, ek roep U aan in my benoudheid en U het my verlos. En ek was baie dronk die aand gewees en my ma se boyfriend het opgedaag by die mense se huis want hulle het hom gebel want hulle was baie bekommerd oor my en ek was onhanteerbaar. En ek het almal gevloek en toe besluit ek maar ek gaan wegloop van die huis nou af. En dit was baie laat in die aand gewees. En hulle almal het by die huis agtergebly en ek het by die hekke net uitgestorm. En ek het afgedraai in een van die strate. En ek was nogal altyd 'n redelike sterk meisie, kickboxing en alles gedoen, maar daar twee mans my gegryp en ek het onmiddellik lam geraak. Jy skrik so groot, jy het geen krag in jou arms of in jou bene. Ek het letterlik my bene het onder my ingegee. En die twee mans het my gesleep oor die pad. En ons het by 'n veld aangekom, daar was 'n treinspoor gewees. En hulle het my deur die veld gevat en daar was 'n hakkiesstraat. Deur die hakkiesstraat verskriklik erg gesny en so. En het hulle my geruk en ek dink ons was seker so 3 of 4 meter van die treinspoor self af. Dit het hulle my in die veld neergegooi. En die een man het bo op my gelê en sy hand op my mond gedruk. En die ander man het probeer my broek aftrek. En ek onthou, Jesus, en ek was so ver van die Here af weg en om een of ander rede, God dank, het ek en is my hart seer om dit te sê. Want die Here, ek kan amper sê ek het glad nie 'n behaan om gehad nie. Ek het nie aan hom gedink of vir hom gebid of enige liefde aan hom bewys nie, maar God het my roep daai dag gehoor. Ek onthou net die enigste ding wat ek gevoel het ek kon doen daai dag is om te bid. En ek het begin bid en die Here gesê, Here asseblief, moenie laat hierdie met my gebeur nie. Ek vra U asseblief, help my. En die volgende oomblik skree my vriende in die pad af. Ek draai my kop en hulle skrik toe. En die ou se hand gaan toe half van my mond af. En ek het sonder om te dink, het ek net kliphard gegil en ek weet nie of dit die benoudheid in my stem was wat hulle laat maak hardloop het nie, net in die rigting waar hulle my stem gehoor het nie, want hulle kon net sowel verstaan nie die urgency getoon het nie en die feit dat hulle die urgency getoon het om te hardloop in die pad af in die rigting het die mans toe laat skrik en hulle het opgestaan en weggehardloop. En ek wil net sê, ons is altyd so vinnig om God die skuld te gee vir alles wat fout gaan in ons lewens. Maar ek dink partykeer vergeet ons om hom dankie te sê vir die goed wat ons hom nie vra nie, wat hy wel vir ons doen. Ek dink daar's so baie dinge in ons lewens wat die Here vir ons elke dag doen waarvan hy ons beskerm. Dinge wat in ons harte wat ons graag wil hê, wat hy vir ons gee sonder dat ons hom vra. En ek wil net hê ons moet 'n oomblik vat en hom net dank vir dit alles wat hy vir ons doen wat ons nie verdien as sondaars nie. En ek dink as jy 'n goeie verhouding met God het en jy bid elke dag soos wat jy moet en jy sê vir hom dankie en het jy 'n goeie lewe. Ek het nou 'n goeie lewe. Ek is baie gelukkig. Ons is nie sieklike mense nie. Ons kom nie tekort finansiëel nie. Ons het ook nie baie nie, maar ek meen ons is gelukkig. Maar ek onthou daai tyd het ek vir God vir alles die skuld gegee. En ek was oor alles kwaad vir hom. Maar ek was nooit bereid om enigiets vir hom te gee nie. So ek wil net vir julle vandag sê, kry 'n verhouding met God reg. Ek kon net sowel daai dag so ver van hom af gewees het en hom so vergeet het dat ek nie uitgeroep het na hom toe nie. Ek dink dit sou dit baie anders uitgedraai het. Maar ek wil net vandag vir die Here dankie sê vir die genade wat hy aan my getoon het. En ek moet eerlikwaar sê, dis nie iets wat ek verdien het nie, maar ek loof en prys hom daarvoor. Dankie.